Alles van daai vlam het gesê hierdie huis brand nou af. Ek kon nie slaap nie. Ons het elektrisiteit issues gehad. Volgende oomblik toe sien ek net rook by die boonste badkamer se venster uitkom. Ek hardloop toe boontoe. Ek maak die deur oop en ek sien net so vlam uit die kant van die muur uitkom, maar hy is pink en geel en deurskynend. Het was 'n baie warm vlam. Aggressief. Ja, aggressief, ja. Ja. En die volgende oomblik hardloop ek af, sy slaap nog. Ek maak haar toe wakker. Sy's gou op om die vuur te sien en gou uit. Ek dink jy het net hier bo by die trappe gekom en uitgevind daar's. Ja. Het was 4 minute omtrent. Ek kan nie regtig sê nie, maar het gevoel soos 4 minute. Die hele huis was vol rook. Ek kon net red wat hierso by ons voordeur was. Alles dieper daai kant toe van die huis. Het was vol rook, jy kon nie meer sien nie. Ek was terug net vir haar foon want myne was klaar dood en toe was dit ons het so 'n handdoekie gehê vir ons voete by die voordeur. Hy was nat. Toe gebruik ek hom soos 'n masker om weer terug in te gaan 'n paar keer vir wat ek kon gryp. Ek het Maar jy het heel eers die matras gekry, ja. Die bed se matras. Ek kon gelukkig die matras uitkry. Het was baie adrenalien dat dit laat gebeur het. Eerste aand was terrible, maar van daar af dink ek ons het eintlik baie lekker geslaap. Al ons het nie so die gevoelings. Ja. Toe ons nou die huis sien afbrand. Ek dink die grootste een was 'n groot skrik. Het was scary, how do you say? Ja, scary. Ja, it was scary. Unrealistic ook, dink ek. Jy weet nie wat gaan comprehend nie, maar tog dankbaar ons is uit. Ja, ons is uit die huis uit. So toe ek daai vlam sien, toe slat dit my. Het was nie 'n kwessie van ooh, wat kyk ek na nie. Het was presies, weet ek. Die kleur, die rook, alles van daai vlam het gesê hierdie huis brand nou af. So ek dink eers as ons by die gemeenskap uitkom, is dit die firefighters, die brandweer. En die eerste amazing. Ja. Die gemeenskap as ons by hulle kant kom, nog almal het net uitgereik. Dit gee my meer emosie dat die mense vir ons goed gee. Dit breek my hart meer dan hierdie ding dat afgebrand het. Dit is unreal vir my. Ons kort tyd om deur alles te gaan, tyd om deur dit te werk, tyd om deur te gaan wat ons gekry het al, maar op die oomblik wat ek weet wat ons bietjie nodig het is klere vir hom. 'n Diepvries. 32 broek, medium hemp, 19 skoen, diepvrieser indien moontlik. Ons gaan met vleis hê. 'n Asblik. Ons het nie 'n asblik nie. Jy het make-up nodig? Ek het make-up vir werk nodig. Ek moet maandag vir die werk opdaag en netjies lyk. Maar ek het die mooiste klere gekry. Ek so dankbaar. Ons gaan give forward. Wie ook al wat nodig het, as ons iets het, ons kan dit by organisasie aflewer. Ons kan wie ook al hulp kort. Ons moet dit net vorentoe aangee. Ja. Soos hulle gee nie om nie, hulle gee dit met 'n oop hart, hulle sê net as jy dit nie kan of as jy dubbel het of gee asseblief net vir die volgende mense. So ons gaan op ons eie mission as alles nou gesettel is en mense gaan uitsoek. Net een of twee goedjies dat hulle ook iets het. Ja, so natuurlik pay it forward. Ja.